Baie welkom weer vandag by jou dagstukkie nommer 210. En ons tema vir vandag is ware grootheid. Markus 10 vers 45. Die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Liefdesdiens is ons praktiese in diensopleiding in God se skool van liefde. Ons tema: ware grootheid. In ons wêreld is dit vir baie mense belangrik om 'n iets te wees, om raak gesien te word, om belangrik of beroemd te wees, is 'n doelwit wat party mense met alle mag nastreef. Ons wil meng met die regte mense en in die regte kringe beweeg. In 'n artikel van Vuhani Vara in die New York Times word vertel hoe mense groot bedrae betaal net om tyd met beroemdes deur te bring. Shakira vra $15,000 vir 'n persoonlike ontmoeting en jy en jou vriende sal $12,000 moet opdok vir 'n ete saam met chef Michael Ciarello. Dit laat jou wonder, hoe sou die media Jesus hanteer het as hy vandag hier op aarde mens sou wees? As Jesus in ons tyd geleef het, sou mense hom waarskynlik ook as 'n soort celebrity gesien het. Reeds in die Bybelse tyd het skares mense agter hom aangeloop, opgewonde oor sy wonderwerke en genesings. Maar anders as die beroemdes van ons tyd, het Jesus nie gekom om raak gesien te word vir sy eie gewin nie. Hy het juis gekom om die eenkante mense raak te sien. Daardie mense wat so gerieflik deur meeste ander mense misgekyk word, om juis hulle met liefde te bedien. Daarom het hy sy disippels geleer dat ware grootheid niks te doen het met posisie of invloed nie. Dink maar net hoe hy elke keer sy disippels moes reghelp. In Markus 10 is daar hierdie interessante gesprek onder die disippels. Hulle begin bespiegel oor watter plekke hulle in Jesus se komende regering gaan inneem. Jakobus en Johannes vra of hulle aan sy regter en linkerhand mag sit. Maar Jesus het dit geweet en toe bars hy hulle belangrikheidsbabbel. Die seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Jesus dra hierdie idee van belangrikheid heeltemal op sy kop. In plaas daarvan om in 'n posisie van mag en eer te wees, wys hy vir hulle dat ware grootheid geleë is in diensbaarheid. En net daarna genees hy 'n blinde man. So asof hy vir hulle wil sê, sien julle, julle oë is dalk oop, maar julle geestelike oë is nog toe. Laat my julle wys wat dit beteken om te sien. Dit gaan nie oor hoeveel mense jou ken of watter belangrike mense jy ken nie. Dit gaan oor hoeveel mense se lewens jy aanraak deur hulle met Jesus se liefde te bedien. Jesus het gekies om tyd te spandeer met tollenaars, prostituie en diegene wat as onbelangrik gesien is. Ware grootheid is om die mense wat deur ander misgekyk word, met God se liefde te bedien. Want ek en jy hoef niemand meer te beïndruk nie, want my identiteit is 'n koningskind. My opdrag is liefdesdiens en my bron van krag is my intieme verhouding met God. Iets om oor na te dink? Hoekom dink jy wil baie mense belangrik wees en voel? Wat dink jy maak 'n mens werklik gelukkig? Hoe gaan jy vandag begin om liefde in aksie te wees? Here Jesus, dankie dat U vir ons kom wys het wat ware grootheid regtig beteken.
Help ons om ons oë oop te maak en te sien waar ons U liefde en diensbaarheid elke dag kan uitleef. Amen. Mag die Here jou ryklik seën. Liefdegroete, Shalom.